vanaand in die nuus. Politieke partye warm op vir die komende verkiesing en die veelpartye handves moedig kiesers aan om te registreer. Grootskaalse protesoptrede deur Europese boere tel stoom op. En die Universiteit van Noordwes ondersoek beweringe dat plek by die instelling vir sowat R5.000 te koop is. Leiers wat deel is van die veelpartye handves sê dit is onaanvaarbaar dat slegs 27 miljoen uit die 43 miljoen stemgeregtigde Suid-Afrikaners op die kieserslys is. Die 11 partye wat deel is van die handves sê daar is te veel in die verkiesing op die spel vir mense om tuis te bly en nie te stem nie. Die partye het 'n kieserregistrasiegeleentheid by die Johannesburgse stadsaal gehou waar hulle veral jong mense aangemoedig het om in groot getalle op 3 en 4 Februarie te gaan registreer. I am tired of not setting, that's why I'm gonna vote. I am tired of unemployment, that is why I'm going to vote. Die veelparty handves hoop dat hordes jong mense die naweek sal gaan registreer. Dis die laaste keer dat kiesers in persoon by hulle kieslokale hulle besonderhede kan nagaan. Kiesers kan egter nog aanlyn registreer totdat die verkiesingsdatum geproklameer is. DA-leier John Steenhuisen wou nie weer by bespiegeling betrokke raak oor wie die handves as president gaan voorstaan, sou dit daarin slaag om die ANC te verslaan nie. What we need to do is to get as many voters as possible to vote for the parties in the multi-party charter, to vote for the parties that they see best represent them, and then be able to give them the power to be able to have the conversation about who can be president. There's no use having a conversation now about who's going to be president if we don't have the votes in the box. We've got to get over the 51% mark, and that is our sole focus. Die partye wat deel is van die veelparty handves het 'n ernstige beroep op jong mense gedoen om te registreer om 'n nuwe regering op die been te bring. As we did in 1994, we removed the apartheid government that had failed us as a country. And as the majority of the people in South Africa, in 2024, the majority of people of South Africa must go in their numbers to the voting station to vote out the government that has failed and destroyed our country. Ons sit by 'n geleentheid om die koers van Suid-Afrika te verander van 'n koers van vernietiging, van misdaad, van ellende, van hongersnood, om daardie koers van onsekerheid vir jou toekoms te kan verander na 'n toekoms van werkskepping, 'n toekoms om die ekonomie te laat groei, 'n toekoms om misdaad te bestry, op die einde van die dag 'n toekoms gebaseer op vrede, voorspoed en veiligheid. As the ACDP, we are going out all stops to make sure that we encourage our people in every VD station to go and to register so they're able to vote. What we want is to energize those who have actually stayed out of voting to come back into the vote, and also join the ones that are coming in now who are the new voters, young people who are the ones who are going to lead this country going forward. Suid-Afrikaners kan hulle groen ID-boekies of ID-kaarte Saterdag en Sondag tussen 8 en 5 na 'n stemlokaal neem. Die leier van die Bosa-party, Mmusi Maimane, vra die regering om sy appel te laat vaar teen 'n hofuitspraak dat alle skole, hospitale en polisiekantore van beurtkrag vrygeskeld moet word. Die regering het die sperdatum wat gestel is om die Hooggeregshof se uitspraak toe te pas, misgeloop. Maimane en verskeie ander organisasies sal nou die hoofregter Raymond Zondo oor die kwessie nader. Die regering het tot gister gehad om die betrokke instellings van beurtkrag vry te stel. Maimane sê die regering het die hof geminag en kon alternatiewe kragbronne gebruik het om die beslissing uit te voer. We are of the complete view that as load shedding carries on, you can't allow the government to keep filing appeals and then going to another court of appeal and then the Supreme Court of Appeal. It's frivolous. Maimane het die regering gestrem vir die redes wat voorgehou is waarom daar nie aan die uitspraak voldoen kon word nie. In the appeal, I can't argue their case because they cite issues as they did initially in their application, issues of cost, and they made this frivolous argument that said that
it would be difficult to take schools, hospitals off the Eskom grid. But that's nonsense, because a household takes itself off the Eskom grid by simply putting solar panels. So why is it that it's impossible for schools to do the same? They claim that load shedding is the only way to stabilize the grid. That's another utter nonsense. Hy het 'n beroep op die minister van openbare ondernemings, Pravin Gordhan, en die minister van elektrisiteit, Kgosientsho Ramakgopa, gedoen om wat hy noem die regering se ligsinnige en ongrondwetlike appel te laat vaar. In die Johannesburgse Landdroshof het die selferkende Usindiso gebou brandsigter, Sitembiso Lawrence Mdlalose, sy borgtogaansoek laat vaar. Die 29-jarige staan tereg op 76 aanklagte van moord, 86 aanklagte van poging tot moord en 1 van brandstigting. 76 mense is op 31 Augustus in Marshalltown in Johannesburg in die brand dood. Mdlalose het op 2 afsonderlike geleenthede erken dat hy die brand gestig het. Die saak is intussen tot 6 Maart uitgestel. In Frankfurt, in Berlyn in Duitsland, het veiligheidspersoneel van 11 lughawens gestaak. Die staking het meer as 1100 vlugte geraak. Die Duitse vakbond Verdi eis beter betaling vir 25.000 werkers. Die owerheid meen die eise gaan veiligheidsmaatskappye 250 miljoen euro kos. Die staking gaan tot middernag voort en onderhandelings vind na verwagting volgende week in Berlyn plaas. In Fremantle in Australië moes 'n skip wat sowat 14.000 skape en 2.000 beeste vervoer vasmeer nadat besluit is om van sy roete langs die Rooi See af te wyk. Die diere is sedert 5 Januarie op die vaartuig en moes aan boord bly terwyl die regering besluit wat om te doen. Die regering en amptenare in die bedryf sê hulle is in goeie gesondheid, maar dierewelsynsvoorstanders sê die diere word gemartel. Die beklemtoon die impak wat voortsleepende aanvalle deur die Jemeense Houthi-rebelle op handelskepe in die Rooi See op wêreldhandel het. En ons bly in nuus van elders, betogende boere het op trekkers na die Europese Parlement in Brussel opgeruk. Hoewee in die Belgiese hoofstad is deur sowat 1000 vragmotors versper. Die parlement waar 'n EU-beraad oor befondsing vir Oekraïne plaasgevind het, is met eiers bestook. Die polisie moes ingryp toe woedende boere ook bande, kartonbokse en hooi aan die brand gesteek het. Talle trekkers het die strate en plein voor die Europese Unie parlement versper. Sommige boere het vuurwerk afgeskiet en op die plein vuur gemaak. Plakate en baniere met slagspreuke soos geen boere, geen kos is rondgeswaai. Boere is die hoenders in oor lae besoldiging, duurbelasting, hoë brandstofpryse, administratiewe rompslomp en goedkoop invoere. Duisende boere op trekkers is die afgelope paar dae reeds aan die amok maak in onder meer België, Italië, Spanje, Portugal, Griekeland, Pole en Roemenië. In Strasbourg in Frankryk is kinders ook opgekommandeer om met speelgoedtrekkers te ry om boere se ongelukkigheid te kenne te gee. Die Ierse eerste minister het intussen buite die EU-parlement gesê hy het begrip vir boere se ongelukkigheid. The issue of farming and agriculture isn't on the agenda for this meeting, but was discussed by leaders last night, given the protests that are occurring. And I'd be among one of quite a number of heads of government here who understand the pressures that our farmers are under, whether it's increased energy costs or fertilizer costs, new environmental regulations. It's kind of been layer on layer for farmers. Die Portugese regering het gister 'n noodhulppakket ten bedrag van 500 miljoen euro aan boere bekend gemaak om massabetogings soos die in Frankryk en elders te voorkom. Die Palestynse media berig dat aanvalle op 'n vlugtelingkamp in sentraal Gaza uitgevoer is. Volgens berigte is die gebied naby die Palestynse halfmaanvereniging ook geteiken. In die afgelope 24 uur het Israel 16 aanvalle uitgevoer en volgens Gaza se ministerie van gesondheid is 150 mense in die aanvalle dood en 313 beseer. Lugaanvalle in die omgewing van die Nasser Hospitaal in Khan Yunis in die suide van die Gaza-strook is ook aangemeld. Die Nasser Hospitaal is na bewering op die rand van 'n ineenstorting. Die dodetal na die 7 Oktober Hamas-aanval op Israel en gevolglik Israel se reaksie daarop staan op 26.900.
Bykans 66.000 mense in die Gaza-strook is beseer. Intussen hoop lande wat finansiële steun gebied het aan die Verenigde Nasies se Agentskap vir Palestynse Vlugtelinge, of UNRWA, dat daar spoedig antwoorde sal wees. UNRWA stel ondersoek in na Israel se aantuigings dat 12 van sy personeellede betrokke was by die 7 Oktober aanval. Talle lande, waaronder Duitsland en die Verenigde State, het hul skenkings hieroor opgeskort. UNRWA bied skuiling aan meer as 1 miljoen Palestynë en het die grootste noodinfrastruktuur van alle hulporganisasies in Gaza. Die agentskap het meer as 13.000 werknemers. Hy het onderneem dat sy ondersoek deursigtig sal wees. En ons is net hierna terug met nog Afrikaanse nuus. Ons gaan voort met die Afrikaanse nuus. Universiteite en tersiêre instellings wemel van eerstejaarsstudente wat op kampusse toesak. Die meerderheid het reeds toelating en skarrel om betyds te registreer, terwyl duisende hoop dat hulle iewers nog toegelaat sal word. Intussen ondersoek die Noordwes Universiteit beweringe dat studente duisende rand aan administratiewe personeel betaal om toelating by die instelling te kry. Die NWU het meer as 181.000 aansoeke ontvang, waarvan slegs 11.700 aanvaar is. Maar voornemende studente daag steeds hoopvol by die kampusse op vir 'n kans om aanvaar te word. Die universiteitsbestuur ondersoek nou beweringe van 'n nuwe wyse waarop studente toelating kry. Een besorgde ouer het verduidelik dat toelating by die Mahikeng kampus vir R5.000 verseker kan word en daar studente was wat van dese week so aanvaar is. Die universiteit het voornemende studente gewaarsku om nie by sulke bedrieglike reëlings betrokke te raak nie. We are in the process of investigating those, and we seriously would like to make an appeal to members of the public, to parents, not to be caught out by these people. The only way that you can get admission to the Northwest University is by having a final admission letter, and then the payments are being done directly into the university's account. NWU se akademiese jaar begin op 12 Februarie. Die families van moordslagoffers in Oudtshoorn in die Wes-Kaap sê die regstelsel laat hulle in die steek. Minstens 24 mense is verlede jaar op die dorp vermoor en nie een van die beskuldigdes is al verhoor nie. 'n Bekende prentjie by die Oudtshoorn Landdroshof. Die families van moordslagoffers wat mekaar ondersteun. Hulle spandeer groot dele van die dag by die hof, net vir die saak om uitgestel te word. So ons weet nie wat die rede is met dit nie. Hoe kan die saak nie vinnig klaarmaak, dat daar kan berusting gevind word by die slagoffers familie nie. Dit is ons groot pleidooi aan die Justisie Departement, om asseblief te verseker, dat die sake wat op die hofrol is, so vinnig moontlik afgehandel word, want dit vreet aan die familie van die slagoffers om elke hof toe te kom, net om te hoor die saak word uitgestel vir nog 'n maand of 2. Die 30-jarige Boetrus May, 'n bekende plaaslike rugbyspeler, is verlede jaar Februarie doodgesteek. Die verhoor van die beskuldigde, 'n 24-jarige vrou, gaan na verwagting eers in April begin. Dit voel so, dit is weer die roof word nog weer afgetrek en hy seerkop nog weer. Dit voel asof dit nou ons beleef die dag weer van die oggend van die 12de Februarie. Die 60-jarige Abraham Heradien is Maart verlede jaar vermoor. Die 47-jarige beskuldigde is steeds in aanhouding. En elke keer wanneer dit uitgestel word, haar eie lewe voel sy nie meer veilig nie, want sy weet nie wat gaan gebeur of jy gaan gestraf word of jy gaan uitkom. So besoek ons aan die reis om te ondersteun en dat is dit. Nog 3 mense is die afgelope maand in die dorp vermoor. Die slagoffers se families het 'n beroep op die Departement van Justisie gedoen om in te gryp om die sake te bespoedig. Tanya Krause, SABC Nuus, Oudtshoorn in die Wes-Kaap. Vragmotors veroorsaak steeds groot oponthoud op die N2 en ander paaie in en om die Richards Bay hawe. Na raming kom 33.000 vragmotors elke maand die hawe binne. Die hawe is die grootste steenkool uitvoerfasiliteit in Afrika en hanteer jaarliks 91 miljoen ton.
Die munisipaliteit beweer dat die padvervoer van steenkool sy infrastruktuur beskadig. Terwyl hy saam met Transnet aan 'n langtermynoplossing werk, het die munisipaliteit korttermynmaatreëls ingestel om die veiligheid van motoriste te verseker. Die Umhlatuzi plaaslike munisipaliteit in Richards Bay het besluit om steenkoolvragmotors se fooi van R30 per ton te hef as 'n maatreël om die druk op plaaslike paaie en infrastruktuur te verminder. Die maatreëls volg op die ernstige verkeersopeenhoping op paaie in en om die hawe met vragmotorvolumes wat oor die afgelope paar jaar toegeneem het weens die wêreldwye aanvraag na steenkool. In the few days, some of the railway lines were actually damaged. And now you can say that that is deliberate attack on the infrastructure. And law enforcement agencies of this country must really, stand up. You can say there is a very big mafia style in the trucking industry. If we're not careful, we will wake up not running the country. Die munisipaliteit sal ook 20 verkeersreserviste werf om verkeer in en om die hawe te bestuur en te monitor. These are just some of the measures that the city is actually putting to make sure that the economy is moving, but also that life continues to our residents without being threatened by what happens on the road, especially the behavior of trucks. In November verlede jaar het president Cyril Ramaphosa die hawe besoek en korttermynmaatreëls aangekondig wat 'n parkeergebied insluit wat aangewys is vir vragmotors wat wag om die hawe binne te gaan. Transnet het onlangs een van 3 vervoerbande herstel wat in 'n brand beskadig is, wat die vrag van meer as 400 vragmotors sal kan hanteer. Ons kyk nou hoe die markte teen 5 uur vanmiddag vertoon het. Jy is natuurlik ingeskakel by die Afrikaans Nuus hier op SABC 2. Ons is net hierna terug, so bly gerus ingeskakel. En ten slotte, 'n mosaïek kunsttunnel wat by Mosselbaai in die Wes-Kaap geskep word, sal glo een van die grootste mosaïek pronkstukke in die suidelike halfrond wees. Kunstenaars is nog hard aan die werk om die binnekant van 'n 50 meter tonnel wat na die Pinnacle Point grotte lei met mosaïek te bedek. Die projek word gelei deur Pinnacle Point Kuns- en Kultuurvereniging. En seelewe van Mosselbaai. Die projek het byna 2 jaar gelede begin met vrywilligers wat hulle tyd en talente bied om die tonnel te verfraai. As dit net in elke dorpie een bankie of een stukkie muurtjie mense kan inspireer om 'n deeltjie van hulle dorp mooi te maak, sal dit soveel positiewe vibes uitstuur in ons land wat ons so nodig het. Dit is niet lekker, vir ons is ook lekker klomp pelle hierso wat by mekaar werk. Groot vriende gemaak ook hierso in die tonnel. En wie kan nou beter werk as in hierdie lieflike omgewing en met die see in die agtergrond. Die mosaïektonnel sal nie net as 'n toeriste aantreklikheid dien nie, maar ook as 'n opvoedkundige hulpmiddel gebruik word. Die belang ook van hierdie tonnel is 'n opvoedkundige instrument om vir kinders te leer van die see, van die diere in die see en van die belang van die see vir ons oorlewing en vir ons samelewing. En dan natuurlik die geskiedenis van Mosselbaai. As 'n kind sy geskiedenis ken, dan weet hy waar sy wortels is en dan sy trots op waar en wie hy is. Daar word gehoop om die inwoners van ander dorpe in die land te inspireer om kreatief te raak in die verfraaiing van hulle omgewings. Tanya Krause, SABC Nuus, Mosselbaai in die Wes-Kaap. Dis alwaar vir ons tyd het vanaand. Mooi aand vir jou. Totsiens. 'n
Hartlike welkom. Die weervooruitsigte is as volg. Wat vandag aanbetref, reën kan verwag word in die grootste dele van die land met 'n 60% kans van reën verwag word in dele van die Wes, van die Noord-Kaap, streekoordele van die Vrystaat en in dele van die Oos-Kaap. Stormsterk wind kan ook verwag word aan die Kaapkus. Dan kyk ons na môre. Oggendmiskole kan verwag word aan die Weskus asook aan die grensende binneland van die Oos-Kaap. Reën kan ook verwag word aan die grootste dele van die land met 'n 60% kans van reën wat verwag kan word in die oostelike dele van die Noord-Kaap, streeks oor die Noordweste, Vrystaat asook dele van die Oos-Kaap. Lig tot sterk wind kan verwag word aan die kus asook in die binneland. Ons minimum en maksimum temperature, 'n warme dag kan verwag word in Gauteng asook enkele buie en donderbuie. Carletonville se maksimum is 28, Vereniging in Johannesburg het 'n maksimum van 27. Dan beweeg ons na Limpopo, 'n baie warme dag kan verwag word in hierdie provinsie. Dit is ook gedeeltelik bewolk. Lephalale se maksimum is 31, asook Tambazini. Dan beweeg ons na Mpumalanga, 'n baie warme dag kan verwag word asook enkele buie en donderbuie. Skukuza, die kook styg tot 32. Sekunda het 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 25. Dan beweeg ons na KwaZulu-Natal, 'n baie warme dag kan verwag word. Die Summit se maksimum daar is 30. Durban het 'n minimum van 23 en 'n maksimum van 29. Kokstad het 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 28. Dan beweeg ons na die Oos-Kaap. Enkele buie en donderbuie kan verwag word in hierdie provinsie. Dit is ook warm. Graafrenet se maksimum daar is 37. Willowmore het 'n minimum van 20 en 'n maksimum van 38. Dan na die Wes-Kaap, 'n warme dag kan verwag word. Dit is bloedig warm in Vredendal, die kook styg tot 45 en Klein Willem se maksimum daar is 44. Kaapstad het 'n minimum van 19 en 'n maksimum van 40. Dan in die Noord-Kaap, enkele buie en donderbuie kan verwag word in hierdie provinsie, anders baie warm tot bloedig warm. Springbok se maksimum daar is 37, asook in Kalvinie. Dan terug na die binneland in die Vrystaat, enkele buie en donderbuie kan verwag word. Dit is ook baie warm in hierdie provinsie. Bloemfontein het 'n maksimum van 31, Fouriersumet het 'n maksimum van 30, asook Botawil. Dan laastens Noordwes, dit is warm in hierdie provinsie met enkele buie en donder wat verwag kan word. Tosca het 'n maksimum van 32, Vryheid se minimum daar is 16 en 'n maksimum van 33. Dan Rustenburg is ook warm, dit 'n maksimum van 30, asook in Mahikeng. Dit is in al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.